Familiealtaar. Bybel lees. Maar Jakob het alleen agtergebly en 'n man het met hom geworstel tot dagbreek. En toe hy sien dat hy hom nie kon oorwin nie, slaan hy hom op sy heupbeen sodat die heupbeen van Jakob uit lid geraak het in die worsteling met hom. Toe sê hy: "Laat my gaan, want die dag het gebreek." Maar hy antwoord: "Ek sal u nie laat gaan nie, tensy u my seën." En hy vra hom: "Hoe is jou naam?" En hy antwoord: "Jakob." Toe sê hy: "Jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het geworstel met God en met die mense en het oorwin." Daarom vra Jakob en sê: "Maak tog u naam bekend." En hy antwoord: "Waarom vra jy tog na my naam?" En hy het hom daar geseën. Toe noem Jakob die plek Peniel, want hy het gesê: "Ek het God gesien van aangesig tot aangesig, en tog is my lewe gered." Genesis 32 vers 24 tot 30. Boodskap lees. Dit is alles wat hier saak maak, solank God kom en antwoord, solank ons dit as God erken. Jakob, 'n ander karakter, was vasgevange tussen twee gebeurtenisse. Hy het 'n paar gemeenhede gedoen, 'n paar stoute klein streke teen sy skoonpa Laban, en hy het van sy skoonpa weggeloop terug na sy ma toe. En toe hy uitvind, kom hier sy broer aan wie hy stoute klein streke gedoen het, en hy kom met 'n leer na hom toe. Onthou net, jou sondes vind jou uit. En toe Jakob al verward en ontstel en in moeilikheid sy vroue oor die klein stroompie stuur, teruggaan aan die ander kant op 'n onverwagte plek en op 'n onverwagte tyd, het God op 'n onverwagte manier ontmoet. Wat 'n manier om God te ontmoet in 'n worstelwedstryd. Maar dit was God ongeag of hy in 'n brandende bos of in 'n worstelwedstryd is. Dit was God. En die hoofding was dat Jakob, hy het drome en visioene gehad ensovoorts, maar hierdie een keer kon hy sy hand op iets lê en sê, dit is God. En hy kon daaraan vashou tot die seën gekom het. O, as ons dit kon doen, as ons 'n plek kon vind waar ons God kan sien, of dit nou in sy woord is, waar ook al, en erken dit is God en daaraan vashou totdat die seën kom. Worsteling met God. God het beloof om dit te doen. God sê as ons sou soek, sou ons vind. Vra en dit sal gegee word. Klop en dit sal oop wees. Elke woord is waar. Toe Jakob iets skryf wat hy kon vasvat, met sy hande vashou en sien dat dit God was, sou hy dit nie loslaat nie. O, as die Christenheid dit kon doen, as jy jou hand op iets werklik kan lê, 'n visie en van God kan vang en sy teenwoordigheid kan sien en daaraan vashou totdat God die antwoord en die seën stuur, watter herlewing sou dan uitbreek? Onveranderlike God, 26 Maart 1960 deur William Marrion Branham.